Versagtende omstandighede van Pieter Snijders. In sy eie woorde sê hy, my poesie is straatpoesie, praatpoesie. Dit is met ander woorde net soos al van die ander gedigte van Kaapse sprekers, breinsprekers, wat ons, dat het op een geselstrand is. Nou die gedig moet ook in die achtergrond gezien worden dat hij dan nou een Kaapse breinman is, wat baie leergierig was. Hy het een BA graad in 1989 aan die Universiteit van Wes-Kaapland behaal. Hy het baie liedjies ook in Afrikaans en Engels geskryf, maar hy is baie politisch bewus. En hy voel sterk oor die omstandighede van die ordinary mense, die gewone mense, wie se bestaan gebuk gaan onder armoede. Nou hierdie gedig is een satire. Een satire, moet julle mooi onthou, is een gedig waarin daar gespot word. So, dit lyk op die oog af of die spreker redes aanvoer waarom hy nie wil hemel toe gaan nie. Maar eindelijk drijf hy die spot by die te goed klink in die hemel en sy eier tekortkominge. Hy vra in plaas van een lewenslange vonnis in die hemel, dat hy eerder versagtende omstandighede sal kry, soos sy moeilike werk en groot word omstandighede, en daarom wil hy dan nie hemel toe gaan nie. Hy wil eerder sy vonnis op aarde uitdien. Nou, hy is in gesprek met God, en omdat hy weinig begrip het van wat in die hemel eindelijk gebeur, ironiseer hy hom vooral as hy naar die hemel in aardse termen verwijs. Nou, die gedig moet in context gezien word van die moeilike situasie waarin die kunstenaars voor 1990 hulle bevind het. Baie dichters het protesgedigte geskryf oor die politieke bestel van daardie tyd. Sommiges van hulle is ook in hegtenis geneem en is voor die hof gedaag, juist as gevolg van hulle politieke oortuigings. Maar dit daar gelaat, in hierdie gedig word daar gespot met die hemel, omdat die bevoorregtes dikwels gesien is as mense wat dan nou in die hemel is. Nou hier is een voorlesing van die gedig. Versagtende omstandighede. O Heere, ek hoor dis hoe wonderlik in die hemel, maar Heere, vergewe, die hemel is nie my soort liewe. Ek hou van sing en hartmusiek, maar ek sal ligsiek kry as ek moet vlieg. En Heere, dat sal hel vir my wees, om met niks doen myself elke dag te vervies. En sover die goudstrate en pearly gates betref, vatbaar dit. Klip en tier is veelste meer werd. Maar Heere, hou my baas asseblief toch daar. Want waar hy nie kan exploit nie, is hy tochtenaar. En hou hom dop, want sonder om te aasel sal hy stilletjies achteraf die engeltjies martel. Ja, Heere, ek het my foutjies ook. En waar allemaal perfect is, sal ek heel dag vloek. Want volle perfection en contentment sal my tootje tot binnen my fundament. En dan boonop hoor ek, seks is uit. So stuur my aere jou toe, of waar ek my talent kan gebruik. En as ek te goed is om gebruik te word, laat my liewese terugkom loop. As kunstenaar na een land in een historische tyd, soos Suid-Afrika, waar ek hanteer op te samenbeleid. En tussen die revolutions, hou my aan die underdogse kant, sorg dat ek by Florrie, vroer mevrou Soetwater, voor het te laat is beland. Laat my dan liever hier op die aarde lei, as om vir ewig in u grafsteen hemel te bly. Goed, dit wat hier op die skerm rooi gedruk is, is dan hoe hy die hemel sien. Die groen is net te bewys dat hy die Here aanspreek. En dan hierdie pink pers is redes waarom hy nie wil hemel toe gaan nie.
Hierdie turquoise kleur is sy alternatiewe vir die hemel. Goed, die titel binne context van die gedig, Versagte omstandighede, is eindelijk een regsterm, wat in die hof gebruik word as daar gepleit word om die vonnis te versag. Die spreker vra hier dat hy eerder sy vonnis op aarde wil uitdien. So dit klink amper soos 'n regter in die hof. Maar dit is baie ironies. Jy verwag, jy gaan pleit dat jou sondes vergewe kan word, juis sodat jy kan hemel toe gaan. Maar hy verkies om uit die hemel verskoon te word en eerder hier op aarde te bly. Die tweede ironie is, een mens verwag dat iemand wat een misdaad gepleeg het en gestraf moet word, gaan vra vir versagtende omstandighede. Maar die hemel is nie een straf nie. Nou die Kaapse Afrikaans wat hy hier gebruik, sy funksie is, dit plaas die land, die stad en die gemeenskap in die context, met ander woorde, dit verleen geloofwaardigheid aan die gedig, want hierdie spreker dra sy behoeftes eerlik oor. Nou die voorbeelde van die Kaapse Afrikaans is meer, pas meer by die taalvraagstel, daar is assimilasie, daar is klankverhooging, daar is klankweglating, jylle kan maar daarna gaan kyk. Nou, die hemel word hier een metafoor om die verskille tussen die sosiale groepe uit te beeld. Hy dryf die spot met menslike tekortkominge, bijvoorbeeld die sprekerse liefde vir vloek, seks en die baas wat mense uitbuit, as ook die sosiale ongelykhede en maatskaplike kwesties. En hy lewer kommentaar op sosiale ongelykhede en maatskaplike kwesties. Belangrik wat jy hier moet onthou, die stemming is nie bitter nie, maar eerder speels en humoristies. Nou as ons begin met die bespreking, O Heere, ek hoor dit so wonderlik in die hemel. Daai o is 'n uitroep van verbasing. Hy is verwonderd. O Heere, dit is so wonderlik. So hy is regtig verbaas om dit te hoor. En dit sluit dan ook aan by reël 18, waar hy sê, Ja Heere. So dwars deur hierdie gedig word die Heere aangespreek. En dit is dan ook 'n retoriese middel. Dan sê hy hier in reël 1, Ek hoor. Hoor is ook ironies, want dit wat jy hoor is nie noodwendig die waarheid nie. So hier matig hy homself aan om kritiek te lewer op die hemel, maar dit is net op oorsee gegrond. Niemand van ons weet werklik hoe dit in die hemel gaan wees nie. Nou dan sê jy sien hier in reël 2, is daar sprake van 'n typografiese inkeping. Hy staan so 'n bietjie regs geskryf. Dit beklemtoon die hemel en hoe wonderlik dit daar in die hemel is. Nou die hemel hier word dan nou die metafoor vir die verskillende sosiale groeperings, naamlik die wat het en die wat nie het nie. Dan begin reël 3 met die teenstellende woordjie maar. Maar Heere vergewe. So hy vra vergifnis omdat hy nie wil hemel toe gaan. Hy sê Heere vergewe my. Maar die hemel is nie my soort lewe nie. So, dis ironies weer eens. Ons verwag, jy vra vergifnis om hemel toe gaan, maar hier vra hy dat hy nie hemel toe hoef te gaan nie. Die hemel sê hy is nie my soort lewe nie, want die lewe in die hemel, dink hy, gaan te veel verskil van die soort lewe waarop hy hier op aarde meer kennis gemaak het. Dan in reël 5 sê hy, ek hou van sing en hartmusiek, maar ek sal lig kry, siek kry, as ek moet vlieg. Nou, reël 5 en reël 6, hy begin nou redes aanbied, waarom hy nie sal aanpas in die hemel nie. So hy assosieer die hemel met hartmusiek, en dan spottenderwys sê hy, hy sal lig siek kry as hy moet vlieg. Met ander woorde, as hy moet hemel toe vlieg, as hy 'n engeltjie is, dan sal hy naar word. So hy sal nie soos die engele heeldag kan rondvlieg nie.
En Here, reël 7, nou daai en bied hy nog redes aan waarom hy nie thuis sal voel in die hemel nie. So hy gee nog versagtende omstandighede. Hy sê dit sal hel wees vir my. Nou dit is 'n metafoor. As hy sê die hemel sal soos 'n hel wees, want hel se betekenis is hier konnotatief, né? Dit sal sleg wees vir hom. Nou, hoekom sal dit vir hom hel wees? Want hy sal homself met niks doen elke dag vervies. En in sy tweede rede sê hy, die klip en teer is veel meer werd. Nou goed, kom ons gaan eerst terug. Die paradox is, dat het vir hom in die hemel sal sleg wees. Onthou, paradox is 'n skynbare teenstrijdigheid. Ons kan nie vir onszelf indink dat het in die hemel sal sleg wees nie. Maar hier sal het vir hom hel wees in die hemel. Dit is ook met 'n paradox is. Maar dit is ook ironies. Juist omdat ons die hemel sal sien as iets positiefs en as iets wonderliks, kan ons nie verwag dat hy dink dat dit sal hel wees nie. Dit is ook 'n bietjie vorm van 'n hyperbool, daar is 'n bietjie oordrywing. Nou, die intertekstualiteit waarna hier verwys word is Openbaring 21 vers 21 waar hy verwys na die goudstrate en waar hy verwys na Pearly Gates. Jy kan met daar gaan lees en Openbaring word daar ook daarna verwys. Reël 10 word ook weer ingekeep. Sy typografie is anders. Nou, dit is om die twee reëls met mekaar te verbind en dit gee 'n ruspose voor die hemel en Pearly Gates aangekondig word. En het beklemtoon hoe wonderlik dit sal wees. Nou, reël 12, klip en teer is veel meer werd. Hy sin speel en spot, omdat hulle ons hier op aarde gewoond is aan klip en teer. Dit is die pad waar langs ons elke dag loop. So dit pas by sy lewenstyl. Die goud en die Pearly Gates gaan nie by sy lewenstyl pas nie. Dan in reël 11 vra hy, wat baat dit? Dit beteken, wat gaan dit help? So, hy heg nie hoë waarde aan die klip en aan die teer nie. Reël 13, maar Here, kyk daar is nou ook weer klank weggelating, né? Maar ma is maar, so dit lei 'n teenstelling aan. Hy sê, hou my baas asseblief tog daar. So, daar is ook 'n klank weggelating. Maar dit beteken, dit impliseer, hy insinueer, dat die baas moontlik al klaar in die hemel is. So die dag waarvan hy praat is die hemel. En as ons nou mooi daaroor gaan dink, dan sê hy, hou my baas maar daar in die hemel. Met ander woorde, hy hou nie baie van sy baas nie. En dan begin reël 14, want gee ons vir my 'n rede. Nou sê hy, hoekom moet sy baas daar bly? Want waar sy baas nie kan exploit nie, waar sy baas nie kan uitbuit nie, is hy tog te naar. Nou die naar pas nou weer by reël 6 waar hy gesê het hy sal lig siek kry. Hy sê sy baas sal selfs die stilletjies agteraf die engeltjies martel. So hy suggereer dat sy baas selfs die engele swak sal behandel. Dan sal jy sien hier in reël 17 word die woordjie agteraf deur twee kommas geïsoleer. Agteraf staan met ander woorde alleen. En die funksie daarvan, die agteraf, as jy agteraf is, is jy skelm, is jy slu. So dit beklemtoon hoe skelm sy baas is. Nou, dis weer eens ironies, want 'n mens verwag nie dat iemand wat ander mense uitbuit in die hemel sal wees nie. So sy baas so sleg was, hoekom is hy dan nou in die hemel? Nou ja, Here, reël 18, daar is nou al progressie van reël 1 af. Dit het begin met 'n uitroep daar in reël 1 van, o Here, en nou, ja Here, dit raak nou 'n informele gesprek. Dan sê ek het my foutjies ook. Dis 'n eufemisme, dis versagting. Hy sê hy dink nie sy foute is so erg nie.
Hy dink dis maar heeltemal menslik. So dis nou weer deel van die satire, van die spot. En waar almal perfek is, sal ek heeldag vloek, want volle perfection en contentment sal my torture tot binnen in my fundament. Nou, hy sê in reël 19 en 20, almal is perfek, maar hy sal vloek. So hy suggereer dat dit hom sal irriteer, as almal hulle so heilig hou. En dan kry ons ook die teenstelling tussen perfek en vloek. Want volle perfection, volmaaktheid en contentment is tevredenheid, sal my torture, sal my martel, tot binnen in my fundament. Nou, sy fundament is hier een metafoor, en dit beteken hier sy binnenste, sy diepste wese. Sy sê dit sal met ander woorde vir hom een marteling wees, om homself heeldag te gedra. Hy sal moeg word, as hy heeldag moet tevrede wees, en dat hy heeldag volmaaktheid sal wees, want hy is nie so perfek nie. En boonop hoor hy, seks is uit. So boonop is nog iets ekstra, het is weer een ekstra rede wat hy gee. En dan kom daar een aandagstreep, dit beklemtoon hoe erg dit is, dat dan nie seks in die hemel vir hom gaan wees nie, en hy sal daarmee nie kan saamleef nie. En nou gee hy die alternatiewe vir die hel. Die eerste een is na Job 25, hy sê, stuur my either, beteken stuur my eerder hel toe. Of in reël 29, hy moet dan eerder terugkom aarde toe. Hy sê in reël 26, stuur my hel toe, waar ek my talent kan gebruik. Daar is ook een ontronding, ne? Hy, sy talent op hierdie stadium, dink hy dat hy een goeie minnaar is. Hy dink hy is baie sexy. En hy dink in die hel sal die meisies hom waardeer. Nou in reël 27 en 28 spot hy, as hy sê, hy is te goed om hel toe te gaan. Hy sal eerder aarde toe gaan. Nou hier word, om gebraai te word, dit impliseer die hel, want dit is die helse vuur waarin hy sal braai. Dan spreek hy in reël 27 die Here aan as Lord. Dit pas nou weer by die titel, wat ook een regsterme is, want Lord verwys ook na die aanspreek van een regter in die hof. Dit is ook hoekom daar dan nou een komma voor die Lord is. Nou hierdie is die enigste strofe wat sonder 'n leesteken eindig. Nou die funksie daarvan, die enjambement visualiseer dat hy wil terugkom aarde toe en bly wat hy is, namelijk 'n proteskunstenaar. Hy is heeltemal tevrede met wat hy is. Hy sê hy sal terugkom as kunstenaar. Nou, as kunstenaar sal jy sien, daar is ook 'n inkeping. So bykie daar na die rechterkant. Daai inkeping, daai typografie beklemtoon hoe graag hy dit wil doen. En hy trek 'n parallel tussen die digter en die spreker. Hy fokus hier op die spreker as kunstenaar of as digter in Suid-Afrika. As kunstenaar na land in 'n historiese tyd, dan kom daar 'n aandagstreep. Daai aandagstreep gee vir my 'n rispose, waarin die leser wonder na watter tyd verwys word. So dit vestig die aandag op die politieke veranderings in Suid-Afrika na 1994. Suid-Afrika beleef 'n historiese tyd, met ander woorde iets terug in die geskiedenis, waarin daar saamgewerk is. Daarom word daar verwys na reël 34, die tesame beleid. Reël 32 tot 34 is 'n satire, die spot. Hy verwys na kunstenaars wat persoonlike voordeel trek uit die ongelyke samelewing, namelijk apartheid. In reël 34 sê hy dan ook, hy kan teer op, dit beteken, hy kan leef op, hy kan voordeel trek uit die nuwe beleid, want hy leef op koste van ander. Dit hou op die swakheid van die politieke bestel van daardie tyd,
waar het vir mense makkelijk was om dit tot hulle eie voordeel te gebruik. Tesame beleid is in die skepping, en dit is amper hier verwysing na nie meer apartheid nie, waar ons saam is, same. En tussen die revolutions hou my aan die anderdaagse kant. Nou, revolutions is opstande teen die regering. En dan in Real 36 sal jy sien dit staan tussen hakies. Dit is extra inligting waarvan hy wil hê die leser moet weet. Nou, aan die anderdaagse kant, die anderdaag is die ondergeskikte. So, hy is gewoond om aan die kant van die ondergeskikte te wees. Dis teen sy beginsels om een van die onderdrukkers te wees. Sorg dat ek by Florie, nou Florie is een sinspeel op fauna en flora, so Florie, flora verwys na blomme of plante, wat dier bye bevrug word, en dit sal vir hom hemel op aarde wees. Hy wil graag by mevrou Soetwater uitkom. Nou dit staan ook tussen hakies, want dit is weer additionele inligting. Vroeger impliseer vir my dat sy dalk geskei is of dat haar man dalk oorlede is. Soet water sê vir my dis lekker om te drink. So dit het ook een seksuele ondertoon wat sê hy sal sy talent van seks een bietjie kan uitleef. Reël 37 tot reël 39 verwys dan nou dat hy sal voeker met sy talent van reël 24 voor het te laat is. Met ander woorde, voordat een van hulle twee sterf, of voordat sy iemand anders ontmoet. Laat my dan liever hier op die aarde lei. Reël 40 en 41, hy sal nie in die hemel pas nie, sê hy, want hy het te veel gebreke. Hy kan hom nie vereenselwig met daardie soort mens nie. So dis hoekom hy verkies om op aarde te lei as 'n protestdichter, om hier swaar te kry, daai lei beteken mos om swaar te kry, om vervolg te word, maar hy wil net nie hemel toe gaan nie. Hy wil eerder hier bly as om ewig in die grafsteen hemel te bly. Nou die grafsteen hemel is die hemel is soos 'n begraafplaas. So dit is 'n metafoor. Dit impliseer die hemel is 'n vervelige, koue, dooie plek. En die mense is soos wit gepluisterde grafte. Mense is dalk uiterlik mooi, maar innerlik is hulle vol ongeregtighede. Die mense is met ander woorde skynheilig. Nou reël 40 tot 43 is ook ironies. Jy verwag nie dat iemand aardse lyding bo die hemel sal verkies nie. Graf, steen, hemel bestaan ook uit 'n oksimoron. Dit is die grafsteen aan die een kant en die ander kant die hemel. So dit is 'n bietjie van 'n strydigheid. Nou die stemming van hierdie gedig is humoristies informeel, want onthou dit is 'n satire. Daar word gespot. Die tema, hy sê die lewe in die hemel sal vir gewone mense te onnatuurlik wees om gelukkig te wees. En die boodskap wat ons dalk hieruit kan kry is, die mens moet vry leef volgens jou oortuigings en nie probeer aanpas of verander terwille van jou eie sielerus nie. Hierdie gedig is 'n vrye vers, ons kan dit aflei uit die wisselende lengtes van die reels, van die strofes. Daar is nie 'n vaste rympatroon nie. Hoekom gebruik hy die vrye vers? Want het sluit aan by sy geselstrand, by sy praatposie. Hier is baie bindingsmiddele in die gedig, onder andere al die halfruim, die alliterasie en die assonansie wat voorkom. Die paarruim in sekere strofes, staan reël 16 en reël 17, aarsel en martel, en reël 21 en 22, contentment en fondament. So daar is sowel 'n bietjie rym, maar daar is nie 'n vaste rympatroon nie. Dan is daar in die slotstrofe so 'n bietjie kruisrym, en die aanspreekvorm, die progressie, wat aan mekaar dat dit die Here aanspreek, is dan ook 'n bindingsmiddel.